Ek is Esty Groos, ek is 'n radioomroeper, rubriekskrywer, sangeres en liedjie-skrywer. En wat ek graag vir my 16-jarige self sou wou sê, is dat ek goed genoeg is. Sonder enige werkwoord of byvoeglike naamwoord, is jy wat jy is goed genoeg om die roeping en passie wat die Here in jou hart gesit het, uit te leef. Ek dink ons almal staan een of ander tyd soos Moses voor 'n brandende bos met 'n opdrag van die Here om dit wat hy in jou hart gesit het uit te leef. En dan staan ons daar stotterend en stamelend met verskonings. Ons eie vrese wat so skaries teen die muur, ons weerhou daarvan om regtig voluit te leef. Maar met die Here aan jou kant het jy meer as wat jy nodig het om 'n vol en gelukkige lewe te lei en 'n verskil te maak waar jy is. My wens vir elke vrou en elke 16-jarige is dat jy in jouself sal glo, lief sal wees vir jou stem, vertroud sal raak met jou stem en jou roeping ten volle sal uitleef. Gelukkige Vrouemaand.